Dit is belangrik om te onthou dat jy 'n administrateur onder 'n werkgewer moet wees om 'n pos op werk te kan laai. Kontak gerus die persoon wat die werkgewer op solidariteit gelaai het om hierdie funksie te voltooi. Indien jy reeds 'n administrateur is, kan jy hierdie stappe volg om 'n pos te laai. Stap 1. Klik op werk wat op die linkerkant se navigasiepaneel verskyn. Stap 2. Kies die laai 'n nuwe pos opsie. Stap 3. Volg die 3 maklike stappe om 'n pos te laai. Stap 4. Jy gaan nou 'n oorsig kan sien van die pos soos wat 'n voornemende werknemer die plasing sal sien. Stap 5. Klik op publiseer my pos indien jy gelukkig is met die inligting wat op die plasing verskyn. Stap 6. Indien iets nie reg vertoon nie, kan jy op die pos voorskou knoppie klik en dan op die 3 kolletjies regs bo aan die skerm en dan die wysig opsie kies. Jy gaan dan weer deur die stappe gaan om die pos te laai. Hier kan jy die veranderinge maak en die pos publiseer soos nodig.